Goeiedag agterkykers, ons is bly om weer saam met u te wees op hierdie program Godsdiens en die Koerante, waar ons kyk na verskillende aspekte van die godsdiens in sy geheel en hoe dit in Koerante aangespreek word. Hier by my vandag het ek Giepie, welkom Giepie, bly jy is hier so weer? Baie dankie oom. Betyd sonder papwiele, alles oukei? Ja, nee wat? Ek is baie bly, ja. Ek wil net vir kykers sê, ons saai uit hier vanuit die Kaap op die stasie Homebase TV. Jy kan dit kry deur middel van 'n decoder of jy kan dit kry ook op streaming as jy op die rekenaar of op die selfoon net intik homebasetv.org.za, dan kan jy alles opvang daar. Nou, wat het oom daar vir ons? Ja, jy weet, as ek so die Koerante so deurlees ter voorbereiding, wat my altyd opvang is, so baie keer is daar 'n spesiale dag of 'n spesiale maand. Jy weet, ek het nie geweet daar so baie spesiale dae en maande nie. Hierdie een is nou al 'n week of 2 verby al, maar kyk, tuindag Sondag met blomme, groente en vriende gevier. Maak die tuin nat, snoei die struike en begin solank beplan aan die partytjie spyskaart. Tuindag 22. Nou tuindag hierdie maand was gevier op 9 Oktober. En nou sê hulle almal moet by mekaar kom en sovoorts, en dan sê hulle, soos met vorige jare se vierings van tuindag kan mense 'n spesiaal vier deur 'n blomme kroon te dra. En daar bo is 'n prentjie van, is dit 'n man of 'n seun wat 'n blomme kroon dra? Weet nie, het jy 'n blomme kroon gedra op hierdie tuindag? Nee, daarom nie oom. Ek dink jy sal baie mooi lyk met Ek kan so 'n paar blomme even my baard ondruk. Ja, doen dit en een op jou kop en ja, jy sal heel fancy lyk. Ja. Nou ja, ek gaan altyd baie keer by die blomme tuine kyk, jy weet, adverteer by ons in Somerset die hospice, adverteer altyd 'n klomp plekke wat jy kan besoek, tuine wat jy besoek daar op hierdie blomme dag wat ek gewoonlik na gaan. So is baie dankie vir die blomme dag. Het jy enige spesiale dae daar, wat het jy? Ja, ek het nou weer so, leiers moet nou aandag aan dierewelsyn gee. Dan skryf Elise Tempelhof, die bewaringsorganisasie Homebase het gister op Wêrelddieredag 'n beroep op internasionale leiers gedoen om groter klem te plaas op die verband tussen dierewelsyn, mense en natuurlike omgewing. Dit is 'n wat? Dit is 'n dieredag. 'n Wêrelddieredag. Ag, ek is so bly dat word iets vir diere ook gedoen. Kijk, kan jy altyd al plante omgee, jy moet vir diere ook. Ek is baie lief vir diere, veral met my 4-potige diere, né? Yes, nou, ons, my kykie het die week babetjies gehad. Ja? 4 pikswart klein kykies gehad. 2 hierdie oggend net voor loadshedding. My jene. En toe jy babavanger gespeel of wat? Ja nee, ek moes, het oom gesê, ek was die vroedvader gewees. En my vrou wou slaap, maar my laait hier daar by my kom sit. Toe kyk ons nou, hoe kom die babiekies en hoe tities hulle in gaan te kere. My wêreld, ja nee, kykies is wonderlike goedjies. Ja nee. Hy skryf Elise verder, volgens Homebase is daar 130 miljard soogdiere op aarde, minstens 50 miljard voëls en 34.000 visspesies wat reeds aangeteken is. Tesame hiermee is daar 470 miljoen makdiere in die wêreld wat mense as troeteldiere aanhou. Homebase vra mense om hul dieet so aan te pas dat dit uit meer plantvoedsel bestaan. Dit sal diere van onnodige lyding bevry. Deur 'n verandering aan 'n mense-dieet aan te bring, beskerm jy ook die klimaat en kosbare natuurhulpbronne. Soos ons moenie net alles wat ons sien wil opeet, al die diere opeet nie, né? Dit is, ek is lief my visie, maar ek raak baie meer bewus en plantvoedsel baseerde dieet, glo ek, is baie gesonder. Ja. Dan moet 'n balans wees en natuurlik moet 'n mens die Bybel se riglyne volg as jy vleis eet. Jy moet dan rein vleis eet en nie onrein vleis eet nie. Dit is die basiese vertrekpunt. Ons gaan 'n bietjie later kyk na die
Bybelse betekenis vir vleis in elk geval. Pragtig. Nou het ek hier so ene ook, Oktober, 'n maand van hoop. 'n Student op een van ons bevoorregte kampusse is sedert Mei vanjaar op 'n waglys vir psigiese gesondheidshulp. Studente op 'n ander, ook bevoorregte kampus stuur noodsyne om hulp. Wat van studente op minder bevoorregte kampusse? Lizet Rabie berig. Nou ons het al voorheen gepraat oor Lizet Rabie, wie is sy? Hieronder is haar prent. Rabie, professor aan die Universiteit van Stellenbosch, is 'n aktivis. Oorwêreld, as ek hoor aktivis is ek gewoonlik ongelukkig. Maar sy is 'n aktivis vir psigiese gesondheid en het die Itemba Stichting, Itemba beteken hoop, begin om 'n bewusmaking van psigiese gesondheid te skep. Op 2 Oktober het hulle 'n hoop hike en hoop bike gehad in persoon en virtueel. Hooptober as psigiese gesondheidsbewusmakingsmaand wat daarin lê. Wel, vir so aktivis het ek baie tyd. Aktivis vir psigiese gesondheid. En eintlik sy stel so belang, want ons het op 'n vorige program hier gelees, haar seun, soos wat ek onthou, het self dood gepleeg weens depressie. So sy is baie bewus hiervan en daaroor is sy 'n aktivis vir psigiese gesondheid. En hierdie Oktober is nou om psigiese gesondheid te bevorder. Hier sê dit. Oktober is byna hier en dis Suid-Afrika se psigiese gesondheidsbewusmakingsmaand. Met 10 Oktober wat die Wêreldgesondheidsorganisasie se psigiese gesondheidsbewusmakingsdag is, soos as 'n dag en 'n maand vir psigiese gesondheid. Dan interessant, sy skryf vir heel wat, dan kom sy af en sê sy, volgens professor Bulmore, en hulle wys hy is 'n professor in psigiatrie by die Universiteit van Cambridge, moet daar 'n naadlose oorgang tussen fisieke en psigiese gesondheid wees. Met ander woorde, jy word baie keer gedokter vir jou griep en temperatuur en verkoue en daai tipe dinge, maar met jou psigiese gesondheid dan sien hulle nie so maklik raak nie. Jy weet, dit is nie, staan nie so uit nie. Ja. En sy sê daar moet 'n naadlose oorgang wees, of eintlik Boelmore sê so. Op die oomblik is dit byna perfek belyn met die hoofstroom manier om siektes van die liggaam en psiege te hanteer, asof dit heeltemal afsonderlik van mekaar is. Jou liggaam en jou psiege, twee verskillende dinge, maar nie so nie. Die professionele tribe, soos Boelmore noem, mediese spesialiste aan die een kant en psigiaters en sielkundiges aan die ander kant, volg heeltemal uiteenlopende benaderings. Medisyne spesialiseer dikwels op slegs een aspek van die liggaam en psigiaters en sielkundiges behandel psigiese siektes asof dit nie deel van 'n groter fisieke liggaam is nie. Hierdie vals onderskeid, sê Boelmore, is nie meer so erg soos toe malles na gestigte verband is nie, maar die verskille bly dieper skans. Ja, jou liggaam affekteer jou psigiese toestand en jou verstand kan ook jou liggaam beïnvloed. Alles werk saam. Alles werk saam, ja. Dan gaan sy aan die son en sê globale prioriteit. Gelukkig kan elkeen van ons 'n verskil maak, soos kom ons programmeer ons gedagtes vir die komende maand van Oktober as Hooptober. Oktober wat hoop gee, né? Ja. Dit is 'n baie mooi naam daarin, Hooptober. Om onsself en diegene om ons te voed, om anders oor psigiese gesondheid te dink. Dit is tog breinsiektes en dis kliniese, biologiese siektes soos enige ander. En die brein is tog ook 'n orgaan. Brein is ook 'n orgaan, né? So, maar waar jy nou gaan opereer op 'n knie of 'n ding, Of 'n hart of 'n maag of wat is jou brein en dit is eintlik die belangrikste orgaan wat daar is. Hy beheer alles te.
Maar die brein kan 'n mens nie altyd op fisies opereer nie, maar die brein kan jy ook behandel deur psigiese dinge te doen, of met 'n psigiater te gaan praat, of om in die natuur rond te loop. Daar's baie maniere wat jy jou brein kan dokter. Ja, en later as daarby uitkom vandag, kyk ons bietjie na dieet en gesondheid, wat jy eet, affekteer ook jou brein, jou gemoedstoestand ensovoorts. Dus 'n mens moet, en hulle praat dus in Engels van your gut feel. Ja. Nee? Your gut feel affects your mind, en dis 'n baie belangrike stelsel daar, ja. Dan eindig sy af hier, en dit is presies hoekom ons psigiese gesondheid en welsyn 'n globale prioriteit vir almal moet maak. Dit is hoekom ons hoop moet uitbou, hoekom ons Oktober as psigiese gesondheidsbewusmakingsmaand sommer Hoop Oktober moet hernoem. Hoop, want psigiese siektes is kliniese, biologiese toestande en daarom behandelbaar. En jou aksieplan vir Hoop Oktober bemagtig jouself met inligting, wees ambassadeur van hoop. Sy's baie betrokke, groot aktivis, omdat dit so 'n groot rol speel. Dan dink jy nou hierso, thousands of tertiary students seek psychosocial support. Dan skryf Okoeglati, skryf hier, more than 14,000 tertiary students have reached out to the Department of Higher Education's higher health programs in the last year in need of psychosocial support relating to disruptions mainly caused by the C-19 pandemic. So daar's definitief mense wat uitreik vir hulp. In die 10.000, nee, dit in baie groot getalle. Ja, dis baie belangrik. En dit is, studente gaan ons nou nie sommer uitreik nie, want hulle gaan bang wees wat gaan die maatjies sê. So dit wys vir my, daar's regtig waar 'n groot behoefte. Ja. Ja. Kyk hierdie enetjie, ons het al voor in die oor gepraat al. Die gesin, kyk daar die mooi gesin daar. Ma, 3 dogtertjies, die pa. Chirurg, stikkende mens, jaar na moord op kinders, né? 'n jaar na die dood van sy 3 dogtertjies en die inhegtenisneming van sy vrou in Nieu-Seeland, is die Pretoriese ortopediese chirurg Graham Dickerson 'n stikkende mens. Dan vertel die berig hierso hoe sy vrou, wat aan depressie gelei, daar hulle 3 kindertjies doodgemaak het. En nou is sy daar word sy aangehou, dan gesê die so, volgens haar word Lauren 24 uur per dag bewaak weens haar geestestoestand. Sy kan nie toilet toe gaan sonder dat iemand by haar is nie. Ja, dis nou ook 'n tragiese verhaal, en dis nogal 'n medikus, Ja. 'n dokter, wat in 'n oomblik van geweldige depressie, haar 3 kindertjies daar doodgemaak het, so word sy aangehou permanent daar. So hierdie ding, jou psigiese gesondheid is 'n baie belangrike ding wat 'n mens daarmee Mens kan sê, maar sy behoort van beter te geweet het, om haarself, om haar brein te beskerm. Nou as dit met so iemand kan gebeur, dan kan dit met enigiemand gebeur. Presies. En sy weet van beter, en sy was op medikasie, maar depressie vang self sulke mense wat weet. Soos ons moet baie medelee hê met mense met depressie en dit ernstig opneem. Dit is nie En gewoonlik is die tekens baie stil. Dit is die ongeluk. Die ou wat praat daaroor was fyn, maar die ou wat nie praat daaroor nie, dis omdat jy eendag in die koerant lees. Presies. Na die tyd. Ons moet bietjie ons vriende en familiemense dophou, hoe jy oorhou. Hier's nou ene op 'n heel ander rigting kyk. Gore calls climate crisis biblical. Elke keer as ek die woord biblical of Bybels, dan stop ek en kyk wat gaan jou so aan, né? Of as 'n mens iets van die climate ook hoor, dit is ook iets om op aandag te gee. Dit is nou 'n geweldige politieke en fisiese en wat ook al mens kan sê, dis 'n gewellige issue, né? Climate change, climate, al die tipe dinge. Dit is die volgende groot hoax. Ja, jong,
Dit is nou 'n goeie vraagteken daar. Ons sal 'n bietjie kyk na wat hulle hier so als van praat. Dit sê so, Pakistan's worst floods, record heat in China, never seen before wildfires in Europe. Put it all together, and 2022 is going down as a year when climate change took on biblical proportions, according to former US Vice President Al Gore. Ja, as jy na die oorsese televisiestasies kyk, dit is net een oorstroming, een droogte, een aardbewing, een massiewe vuur, een op die ander, né? Dan gaan hy aan. When every night on the TV news is like a nature hike through the book of Revelation. Kyk hoe bindel aan die Bybel, né? Ja, op TV sien jy dinge. That Bill's demands for meaningful action goes at the head of the list of generation's latest sustainability trends report. And these events aren't representative of a so-called random walk. They're getting worse every year in the last decade. Nou, jy kan hier opneem, dit is Bybels voorspellings daar. Ja. Wat ook al, in die eindtyd gaan die dinge erger en erger raak. Dit is definitief tekens van die tye, maar ook word dit heeltemal uit verband uitgeruk op die media om 'n sekere doelwit te bereik. So daar is in enige leen is daar mos 'n bietjie waarheid. So dis hoekom ek dink mens kan dit 'n hoax noem, is maar dieselfde beginsel as half en half. Ja. Ons gaan nou kyk na die volgende brug. Wat het jy nou daar? Ja, het ek ene van DRC, Green Protest, hits DRC before summit. Dan sê Kinshasa, climate activists protest in the Democratic Republic of Congo's capital, Kinshasa, on Friday, ahead of a climate summit in the city next month. Kinshasa is due to host the pre-COP27, nog 'n groot sleutelwoord, talks next month, before the main summit begins in Egypt in November. But the pre-COP27 meeting comes after the DRC put 27 oil and gas blocks up for auction in July, ignoring warnings from environmentalists that drilling in peatlands and forests could release high volumes of carbon dioxide. And I say on Friday, about 200 protesters marched in Kinshasa, toting banners bearing slogans such as "No to new fossil fuels." Ja, ons het laas jaar gehad, COP26 is nou COP27 hierdie jaar, daar gaan nou weer 'n klomp berigte daar uit voortspruit. En dis alles gaan oor die climate change. Nou, soos ek sê, daar is 'n bietjie waarheid wat daar insteek, maar ons moet maar ons eie navorsing gaan doen en kyk of dit werklik so is. En baie mense klim op die climate change bandwagon, soos hulle in Engels sê. Die paus het nou 'n groot rol daarin, en encyclicals daar, Laudato Si ensovoorts. Jy moet kyk, wat sit daar agter? En hy word uit die groot hero vir climate change. Kyk nou hierdie brug hierso. London. Scientists call for flawed climate crisis study to be pulled. A flawed study claiming that scientific evidence of a climate crisis is lacking should be withdrawn from the peer-reviewed journal in which it was published, top climate scientists say. So daar begin dit al klaar, hulle erken dat daar foute deurgeglip het. Hier sien sommige wetenskaplikes sê dis maar deel van die natuurlike siklus van koue en hitte en warm, en ander sê dis uitsonderlik, so dis 'n groot debat. Hoe ek dit sien is, want die Bybel sê vir ons dat dinge gaan erger raak in die laaste dae. Dit is 'n feitelike ding daar. Ja. Maar ek persoonlik in my kort lewe het ek gesien dat die wêreld gaan deur 10 jaar siklusse, miskien 8 jaar siklusse, wat jy baie koue somers het en dan raak dit weer baie koue winters, maar 'n warm somer maar koue winter, en dan draai dit nou weer half om oor die volgende 10 jaar. En ek glo dit is maar wat gebeur, elke 10 jaar of so draai die ekstreem eers die kant toe en dan daai kant toe.
Maar wat gebeur is, daai extremes raak miskien so 'n bietjie erger, Presies, en 'n bietjie hoër op en langer af ensovoorts. Ja. net nie dat dit na die einde toe gaan, maar wat hulle vir ons in die media probeer sê is, daai grafiek loop so en so, en dit is die probleem. Want hulle ruk dit so ver uit verband uit om 'n spesifieke agenda te dryf. Net soos met sekere ander goed ook onlangs gebeur het. Ja, hierso sê dit, hierso. On the basis of observation data, the climate crisis that, according to many sources, we are experiencing today is not evident. I read the summary of the 20-page study. En op die einde sê so, the peer-reviewed paper by 4 Italian scientists appeared in January in one of the more than 2,000 journals published by Springer Nature, one of the most prestigious science publishers in the world. Okay, soos daar's debatte wat eintlik alles hier gebeur, maar die werklikheid is, volgens die Bybel word groot probleme voorspel vir die eindtyd, né? Storms en hitte en brande, al die tipe dinge. En dan dink ek hierso, kinders kry toe nie so skadelik. Wat sê nou? Kinders kry toe nie so skadelik. O, nogal. Om kinders te kry is nie so sleg vir die omgewing, of die environment, soos die Engelsman sê, as wat vroeëre navorsing toon nie, maar lande moet steeds koers hou op pad na koolstofneutraliteit, skryf Martin Ficker en Felix Pinkert. Ja, jy sien die debat, eers moet jy baie minder kinders kry vir die omgewing, en nou is dit nie so erg nie. So dit is 'n groot debat hierdie ding. Dat moet baie keer dink aan onlangse gebeure. Almal moet skielik sekere goed oor hulle gesigte dra, en dis amper asof mense nie weet hoe om die ding te hanteer, en nou probeer hulle dit en hulle probeer dat, maar hulle ignoreer die wetenskap agter dit. Dan skryf hulle, of inwoners van hoë inkomste lande moreel verplig is om minder kinders te hê, is 'n debat in klimaatetiek wat al meer uitbrei. Weens die verwagte hoë koolstofimpak van die toekomstige bevolkingsgroei, spreek sommige klimaatetici steun uit vir nie dwingende beleid oor volksmanipulasie, soos 'n vermindering in belastingtoegewings vir kinders. Ja, word 'n komplekse debat. Dan gaan hulle aan hierso, heroorweeg kinderspore. As 'n mens die pogings in ag neem, is dit nodig om weer na die sentrale aannames onderliggend aan die studie te kyk. En ek stem 100% saam. Hulle kan nie net raai en bietjie dit probeer en 'n bietjie dat probeer. Onderliggende aannames. Jy sien daardie aannames wat jy maak, wat die vertrekpunt is. Dis sy. Deur dieselfde redenasie te gebruik wat getoon het dat voortplanting 'n groot koolstofimpak sal hê, doen ons eerder aan die hand om vandag om 'n kind te hê, kan baie minder skadelik vir die omgewing wees as wat wyd aanvaar word. En dan gaan hulle aan klimaatteikens. Die nastrewing van koolstofneutraliteit kan die klimaatimpak daarvan om kinders in lande met hoë per capita koolstofvrystellings te hê grootliks verklein. Tog bly dit afhang van of die ondernemings nagekom word. So as daar is die wette in plek en niemand kom dit na nie. Vordering na koolstofneutraliteit is hortend en baie lande se huidige klimaatbeleid hou nie tred met hul beloftes nie. Dit laat my nou weer dink aan Eskom. Weet nie of hom gesien het, daai ernstige waarskuwing wat Bril vir Suid-Afrika gegee het, om dringend ons koolstof footprint af te bring. Dis 'n groot storie en daar's 'n groot mag of 'n groot, hoe sê mense, dryfkrag agter dit. En ek is heeltemal oortuig, dit is hoekom ons nou skielik so baie load shedding het, want hulle mag nie met die diesel en die coal engines so baie hardloop nie, want ons Suid-Afrika word getax vir die carbon tax en al die dinge. En dit is as gevolg van hierdie hele storie wat ons swaar kry in terme van krag. Ja, is 'n komplekse ding daarin.
En dan sluit hulle hier af, as koolstofneutraliteit bereik word, sal dit moontlik wees om kinders te hê sonder om met omgewingsskuld opgesaal te word. Dit is interessant dat hulle nog omgewingsskuld ook in die prentjie bring. Met ander woorde, voor jy kinders kry of nie, moet jy eers aan die omgewing dink. Ja. Die lewe word kompleks, weet jy? Ja, ons het verlede week gepraat van jy mag nie diskrimineer nie, jy mag nie mense sekere name of verkeerd aanspreek nie, jy mag nie praat van hom of haar nie, jy moet praat van hulle en julle. So, een van die dae gaan ons dalk maar net niks moet sê nie, dan is ons veilig. En niks moet doen nie, en geen kinders kry nie. Die glaskas gaan lê. Ai. Hier is nou interessante ene wat so, party van die dinge so bietjie saamvat. Dit is nou deur Flip Buys, en wie's Flip Buys, jy onderstaan. Flip Buys is voorsitter van die solidariteitsbeweging. En hy het nou hier so 'n berig, die einde van die geskiedenis. En dan het hy hier so 2 prente wat wys, en daar's 2 werke wat hy beskryf, dit sê 2 werke van die Brits-Amerikaanse skilder Thomas Cole, se reeks van 5 getiteld The Cause of Empire. Links is consummation, rechts is destruction. Nou, daar is miskien profetiese dinge ook hierso. Destruction gaan die finale ding wees, wanneer die wêreld vernietig word volgens die Bybel. Ja. Maar kom, kyk ons wat sê hierso. Hy sê, kan 'n kultuur sy wortels afsny en steeds in die skadu van die boom sit en sy vrugte geniet? Ja, dat ding my aan ou Jona. Hy het ook mos 'n boom gehad en toe die wurm kan maar sê die wortels opgevreet en toe gaan die vrugte dood en die blare gaan weg en toe sit 'n brandtyd daar en hy is honger en hy is mislik. Ja, nogal nee, wortels afsny en steeds in die skadu van die boom sit. Ja. Ja. Kom ons kyk wat sê verder. Dan sê antieke Egipte. Dit was nie net die Britte se grootste leier en sy magtige empire wat hul ewige bestaan as vanselfsprekend aanvaar het nie. Antieke Egipte se beskawing het vir bykans 30 eeue geduur. Hier is baie lank, né? Ja. Vanaf 3100 voor Christus tot die oorname deur Alexander die Grote in 332 voor Christus. Tog het selfs hierdie magtige mondheid geval. Maar jy weet, dit is nie Bybel voorspel ook. Yep. Egipte sal nie weer reis nie, was 'n baie magtige mondheid. Baie interessant. Maar kyk wat sê hierso. Perse en Romeine. Die Bybelse boek Daniël se uitleg van die Babyloniese koning Nebukadneser se toekomsdroom voorsien dat Babel deur die Perse, dan die Grieke en daarna die Romeinse ryk opgevolg sou word. Die Persiese koning Kores, die koning van konings van die geskiedenis se eerste wêreldryk, spog reeds in die jaar 539 voor Christus. Ek is Kores, koning van die heelal, die groot koning, die magtige koning, koning van Babylon, koning van Sumer en Akkadië, koning van die 4 hoeke van die wêreld. Waar sy ryk van Libië tot Indië gestrek het, regeer die Perse vandag net Iran. Dit is my baie interessant dat hierdie flippe wys van hierdie profesie van Daniël weet. Kyk nou, hier op my selfoon het ek 'n prent van daardie Daniël beeld. En daardie Daniël beeld het al daardie ryke, kyk nou hierdie, en hierdie, jy het my aangestuur hierdie prente van Nebukadneser, né? Kyk daar is die Daniël 2 beeld, die kop van goud, die borskas van silwer, en die goud wys Babylon die jaar 605 tot 539 voor Christus. En hy is ook in Daniël 7, the winged line. Dan het jy die borskas van silwer en dis Persië 539 tot 332 voor Christus. En dan het jy die lendene van
braas, en dit is ook daar Griekeland, 332 tot 68 voor Christus. En dan die yster is daar Rome voor Christus, en dan is daar die yster en klei, waar Europa daar vermeng word. Nou as jy kyk na die volgende prent, daar's nou ook 'n ene, the great image in Nebuchadnezzar's dream, that gold head, silver chest and arms, brass belly and thigh, iron legs, iron and clay feet and toes, en daar's 'n beskrywing van elk daarvan, en daar wys regs die tydsverdelings Babylon, Mede-Persië, Grieke, Rome, and the divided nations of Europe. Dis right. Baie mense besef nie dat hierdie profesie, hierdie standbeeld is 'n ware profesie wat gekoppel is aan tyd. En as jy mense profetiese studie gaan doen, elke liewe punt en kondisie van die profesie het presies waar geword, en die vorige protestante kerk het dit geglo en aanvaar. Ongelukkig het hulle 'n bietjie vergeet daarvan, want ongelukkig wys dit spesifiek vingers na Rome, en dit bring 'n bietjie probleme vir politiek in die wêreld, maar dit is ongelukkig Bybels en geskiedkundige feite wat mense nie kan verbykom nie. En as jy mens so daarna kyk en jy besef maar hierdie profesie is in ons huidige tyd nog aan die gang, en dit kom een van die dae tot 'n einde, dan gaan 'n mens anders te begin dink oor hierdie dinge. Ja, en die eindene is daar waar die beeld vernietig word met Christus se tweede koms. Nou, ons weet nie wanneer daai datum is nie. Hy eindig hier op 2019, hierdie prentjie, maar dit is maar net omdat dit op daai stadium 2019 was toe hulle die chart gemaak het. Ja. Maar wanneer Jesus kom sal niemand weet nie, maar Jesus of daai klip verteenwoordig Jesus. Jesus is hy is die rock, hy is die klip. En hy slaan nie die standbeeld teen die been, of teen die heupe, of teen die kop nie, hy slaan hom op die voete. Want ons mos nou in die voete wat yster en klei is, so Jesus gaan die regering aanval wat nou aan bewind is, die yster en die klei. Ja, baie interessant dat hierdie flipbuis nou ten volle, of redelik ten volle bewus is van hierdie profesie. Dan gaan flipbuis hier so aan, hy sê, eeue daarna was dit die ewige stad van Rome en sy ryk se beurt. Die Romeinse digter Tibullus het 'n eeu voor Christus al Rome as die ewige stad beskryf. Rome het as Caput Mundi, oftewel die hoofstad van die wêreld, bekend gestaan. Die plundering van die ewige Rome in 410 deur die Wesgote was so skok vir die antieke wêreld, dat die groot Christelike wysgeer Augustinus daarna 'n boek, die stad van God, geskryf het. Sy troostboodskap was dat die nuwe Jerusalem die ewige stad sal wees. Vandag is die Vatikaanstad die wêreld se kleinste straatjie, net 44 hektaar groot met 825 inwoners. Maar hy speel 'n politieke rol totaal buite verhouding van sy grootte. Nie net politiek nie, hy is oral betrokke. Godsdienstig, oral is daar elke nou kyk ons daar die politieke rol van die paus daar, oral het hy daar invloed. En veral by die klimaat storie. Verandering het hy 'n groot, met sy Laudato Si, 'n groot invloed daar. As kykers van hierdie inligting wil hê, jy kan vir Homebase kontak, hy stuur vir u video's, DVD's, dan kan jy die hele geskiedenis van hierdie eindtyd gebeure daar sien. Heel interessant. Jy weet, ons het nou gepraat van daardie beeld, die Daniel beeld, die voete is yster en klei, en dit verteenwoordig Europa, wat nie sal meng nie. En met die Europese Unie het gelyk asof dit meng, maar nou is die teenoorgestelde besig om te gebeur. Kyk hierso. Moeg vir politieke elite, wat die implikasies vir Europa is na Giorgio Meloni se oorwinning aan 'n verkiesing in Italië. En daar's 'n prent daar van Giorgia Meloni, leier van die Broeders van Italië.
Nou dit wys jou, 'n vrou kan ook dinge van mag nie. Sy is nie 'n broeder nie, sy is eintlik 'n suster, as jy die broeders en susters reg vat daar, maar sy is die leier van die politieke party daar. Dan skryf dit hierso. Italië sal binnekort 'n nuwe regering hê, die 70ste koalisieregering sedert die einde van die Tweede Wêreldoorlog. Kiesers in die land, die 3de grootste ekonomie in die Europese Unie en die 8ste grootste ekonomie wêreldwyd, het onlangs 'n duidelike mandaat aan 'n koalisie van 3 sentrumregse konservatiewe partye gegee om die land die volgende paar jaar te regeer. Dan praat hierso oor Giorgia Meloni, se broeders van Italië, wat nou daaraan bewind gekom het met ander partye. Maar wat interessant is wat hy so teen die einde van die brik sê. Dit sê, 'n Meloni-regering gaan getrou aan die EU wees, maar Meloni sal eis dat die EU kleiner word en weer op sy kernsake konsentreer. Sy is ten gunste van subsidiariteit en 'n afwendeling van mag in plaas van die EU se toenemende sentralisering. Soos waar hulle alles wou sentraliseer en saamvat, sê nee, maak dit los, maak die dinge los. Meloni sal ook ten nouste saamwerk met lande soos Pole, Hongarije, Tsjechië, Slovenië, Roemenië en Bulgarië, wat die konservatiewe, sentrale en oostelike flank van die EU verteenwoordig. 'n Nuwe magsblok in die EU kan daaruit begin ontstaan. Dan eindig het af hierso. Tesame daarmee sal Meloni Europa verander. Haar verkiesing verteenwoordig 'n krisis vir die politieke elite in Europa. Sterk woorde, né? Die idee dat Duitsland en Frankryk op hul eie Europa se ekonomiese beleid en waardes kan bepaal, kan binnekort tot 'n einde kom. Met ou sentrum-linkse en sentrum-regse partye wat in Europa al hoe kleiner word, sal nuwe partye met duideliker idees en meer radikale planne tot regerings verkies word. Die EU sal daardeur hervorm word of uit mekaar geskeur word. Meloni is nie die oorsaak daarvan nie, sy sal slegs 'n katalisator wees, soos die EU gaan of hervorm word of uit mekaar geskeur word. Dit lyk amper of hulle doeleer. Van mekaar af, ja, oor 'n klomp beginsels hierso. En hierso is 'n berig wat daarby saamgaan, né? Dis geskryf deur Alida Kok. Wie is Alida Kok? Sy is 'n dosent in politiek aan Akademia. En sy sê hierso, sy praat juis, sy sê die oorwinning van broers van Italië met Giorgia Meloni as partyleier in verlede week se verkiesing in Italië het heelwat momentum aan die groeiende golf van konservatiewe politiek in Europa gegee. Onlangs was er ook 'n regse verkiesingsoorwinning in Swede. Meloni is die eerste verregse premier aan die Europese staat sedert die Tweede Wêreldoorlog. Dis net nog 'n teken dat die liberaal-demokratiese wêreld besig is om meer te gee. Groot veranderinge. Dan sê sy, nasionalisme word dus 'n vorm van tradisionalisme. Daarom steun broers van Italië byvoorbeeld beleid wat ten sterkste teen immigrasie gekant is. Slegs tradisionele Rooms-Katolieke kerngesinne bevoordeel en belastingaansporings aan tradisionele ouer pare bied om meer kinders te kry. Nou wat is 'n tradisionele ouer paar? Wel, in hierdie konteks is dit natuurlik 'n Katoliek. En 'n man en 'n vrou. Ja. Tradisionele ouer pare. En die Katolieke is baie sterk. Hulle vat niks van hierdie LGBTQI nonsens en daardie tipe dinge nie, né? Soos daar is heeltemal besig om 'n Dan dink jy hierso Sweden's anti-immigration right gains foothold in elections. Maar dis wat ons nou net van gelees het, wat hierdie Alida Kok na verwys het, né? 'n regse verkiesingsoorwinning in Swede, daar het jy dit nou. Hy skryf hulle, the head of Sweden's moderate party, Ulf Kristersson,
said on Wednesday he would begin the work of forming a new government after Prime Minister Magdalena Andersson conceded that Social Democrats had lost the weekend's general election. The election marks a watershed in Swedish politics, with the anti-immigration Sweden Democrats, a party with roots in the white supremacist fringe, on the threshold of gaining influence over government policy. The success of the party, which took over from Christensen's moderate as the country's second biggest, has raised fears that Sweden's tolerant and inclusive politics are a thing of the past. However, their mantra that Sweden's ills, particularly gang crime, are a result of decades of over-generous immigration politics, have hit home with many voters. Christensen said he would build a government for all of Sweden and all citizens. There is a big frustration in society, a fear of the violence, concern about the economy. The world is very uncertain, and the political polarization has become far too big also in Sweden, he said. Therefore, my message is that I want to unite, not divide. Ja, soos hulle wil nou die Swede daarso nou herenig, maar dit maak nie die Europese Unie sterker nie. Hulle wil nie immigrasie, hulle daardie sentrale beleide wil hulle teewerk. Ja, soos hierdie yster en klei. Hy wil maar net nie plak nie. Hy wil nie plak nie, maar is al van sprekend as jy kyk na al die tale, al die verskillende groeperinge daar. Hoi. Nou om te gaan na 'n totaal ander onderwerp, is wat hierso in Iran gebeur. Kyk hierso. Millions of people are rising in support of Iranian women's freedom of choice. Nou sê die dame hier, I am an Iranian woman living in South Africa for over 23 years. Dan praat hy so van, on September 16, Mahsa Amini, a 20-year-old Iranian woman, was arrested by the morality police in Iran. The morality police nogals, né? Ja, maar kyk, wat is die morality? She was killed by the morality police. Nou, as jy morality police is in moraal, dan moet jy nie doodmaak nie, né? Because her hair was not fully covered by a scarf. Or, as the morality police say, her hijab was not perfect. So as jou hijab, daardie bedekking wat die moslims dra, was nou nie perfect nie, en jou haar het bietjie gewys daar, dan kom hulle en hulle gryp jou, ne? En hulle daar aangerand en toe sy dood. A week later, another girl, Hadis Najafi, was shot dead on the street as she bravely took a scarf off in support of Mahsa Amini. All she was saying was, no to mandatory hijab. People are protesting all over Iran and outside of Iran against this cruelty since Mahsa's death. They are simply supporting women and women's rights, asking for freedom of choice. Ever protesters received violence and gunfire from the government and internet blackouts to stop people from communicating with each other and the outside world. Dan gaan aan. There have been over 100 million Masami hashtags in a matter of days, and the awareness continues. Many years ago, I predicted that the next revolution in Iran will be initiated by women. The time is now. Seker omdat die vrouens onderdruk word, as jy hierdie hijab sê, dan sê soos 'n slaaf, dan maak die vrou 'n slaaf van die man, niemand kan haar sien nie, sy mag nie alleen rondloop nie, in party plekke mag nie skool gaan nie, dit is 'n groot opstand. Wat interessant is, hulle was ook so half en half in 'n lockdown gewees, hulle mag nie e-mail stuur nie, hulle mag nie WhatsApps ontvang, terwyl hulle nou in aanhouding is nie, en alles gaan weer eens oor 'n masker. En dit is 'n godsdienstige agtergrond. Ja. Ai. Dis baie interessant. En hier het ek 'n foto. Wêreld staan saam met vroue van Iran. En daar het hulle
Hulle dra nog hulle maskers, maar hulle het hulle hijabs afgehaal. Vroue betoog teen die regering van Iran in die strate van Mexico stad. Oor die naweek was daar in verskeie lande betogings in solidariteit met die groeiende opstand in Iran na die dood van Mahsa Amini. Sy is in aanhouding dood na haar inhegtenisneming deur die land se moraliteitspolisie. Betogings is onder meer in Australië, Brittanje, Amerika, Frankryk, Italië, Swede en Switserland gehou. Die betogers eis onder meer groter vryheid vir en die beskerming van vroue in Iran. Dit is van die ergste onrus in Iran sedert die konflik verlede jaar oor watertekorte. Ja, baie interessant. Jy weet, as ek het gister en eers nog gekyk na die oorseese nuuskanale daar, CNN en BBC en sovoorts, en hier is 'n geweldige ding, die regering kan mondelik val. Die moslim extremiste regering daar. Kyk nou hierson, né? Unfit attire, protests grow, né? Mahsa Amini, 22, died last week after being arrested in Tehran for wearing unsuitable attire. She fell into a coma while in detention. The protests of Amini's death are the biggest in the Islamic Republic since 2019. Most have been concentrated in Iran's Kurdish-populated northwest, but have spread to the capital and at least 50 cities and towns nationwide, with police using force to disperse protesters. Ja, soos is 'n groot ding wat daar nou gebeur. En ek hier nog 'n foto, kyk hoe protesteer hulle daarso. Ondersteuners van die Iranse regering tydens een van die optogte wat gister gehou is, in protes teen die betogings teen die regering van die afgelope paar dae in die land. Protesoptogte gehou teen betogers in Iran, sê die opskrif. Staatsgeorganiseerde optogte is gister in verskeie Iranse stede gehou. Die optogte was in protes teen die laaste paar dae se teenregeringsbetogings in die land. Die betogings het uitgebreek nadat 'n vrou in polisieaanhouding dood is. Van die deelnemers aan gister se staatsgeorganiseerde optogte het 'n beroep gedoen dat die oproeriges tereggestel moet word. So hulle probeer 'n protes regmaak deur nog 'n protes, en as die mense nie die tweede protes wil luister nie, word hulle doodgemaak. Dis groot onrus hierso, groot onrus, geweldig onrus. En hoekom oor die hijab? Maar wie wat ek was gewees by die Open Moskee so in die Kaap, en daar het die leier daar gesê, hierdie ding van die hijab kom nêrens in die Koran voor nie. Die Koran sê nie, jy moet daar die goeders dra nie, dit is 'n kulturele ding wat ingeslyp het daar, en nie 'n moslim geloofbeginsel is nie. Dit is 'n tradisie wat ingekom het daar, sonder 'n, ek wil amper sê 'n Bybelse fondasie, maar sonder 'n Koran fondasie daar, en dit is nou, maar dit is eintlik 'n beperking van die vrou se regte, en dit maak haar 'n fisiese slaaf van die man. Mense mag nie sien hoe sy lyk, wie sy is nie, baie van net die oogies, en dan loop hulle soos 'n eend agter die man aan as sy slaaf. Ja, dit laat my dink aan die Bybel. Ja. Hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. As 'n mens gaan kyk in die Engels, hy sê dit vir my baie mooi, die King James. This people draweth nigh unto me with their mouth, and honoureth me with their lips, but their heart is far from me. But in vain do they worship me, teaching for doctrines the commandments of men. So hierso, soos hulle nou net gesê het, daai hijab is nie, dit het niks met die Koran, wat hulle Bybel is, te doen nie. Dit is 'n tradisie, en nou is hulle hou eerder vas aan daai tradisie, en as jy nie hou by daai tradisie nie, word jy doodgemaak. Dis dieselfde soos in Jesus se tyd, as jy nie by hulle wette gehou het nie, is jy doodgemaak. So, dit is maar baie parallelle en geskiedenis wat homself weer herhaal.
Ja, daardie Bybelteks het nou nie te doen met Islam nie, maar die parallel is daar nie, waar hulle dieselfde beginsel. Koran of nie Koran beginsels inbring en die hele geloof daarmee wil afdwing daar en nou lei dit tot geweldige opstande. Kyk hier is ons nog 'n prent, né? Hare waai oor Iran. Hier is ons nou verskillende, né? Mense, verskillende dames wêreldwyd. Kyk, staan sy daar met die skerne hand. Hare wil sny. Kyk daar, heel regs ook hare afsny. Kyk hierso, dit was Binouche, hier is kortelaad. Op heel wat platforms die hare laaste paar dae gewaai uit solidariteit vir die situasie van vroue in Iran. Die Sweedse parlementslid Abir Salani het haar hare gesny terwyl sy toespraak gelewer het in die debat oor die Iran betogings in die Europese parlement in Strasbourg. EU. Daar sny sy hare. In Iran neem ook skoolmeisies nou deel aan die wyd verspreide betogings na die dood van 'n jong vrou, Mahsa Amini, in aanhouding. Sy is op 13 September in hegtenis geneem weens onvanpaste klederdrag. Omdat 'n bietjie hare wys is nou onvanpas, né? Dit is 'n valse godsdiens en valse tradisie wat hulle inbring en dat hierdie moraliteitspolisie die vermeerderheid het om op te tree en die arme vrou dood te maak daar. Dit is nou van een ekstreem na 'n ander. Absoluut. En dit is absoluut die Hegelian dialektiek. Die pendulum swaai na die een kant toe en hy swaai na die ander kant toe en iewers in die middel kom die oplossing. So hy het nou hierdie kant geswaai en hy het daai kant geswaai. Maar nou kom daai en daar kan miskien heeltemal 'n regeringsomverwerping gooi in Iran daar. Ja, né? Ja, om mee af te sluit, dan sien ons tydjie is amper klaar. Kyk hierdie foto's. Hier's nou 'n foto van 'n vrou. A woman cuts her hair during a protest en sy het glad nie 'n hijab aan nie, né? Over the death of 22-year-old Kurdish woman Mahsa Amini in Iran in the Kurdish-controlled city of Qamishli, northeastern Syria yesterday. En hier is nou nog 'n foto. Kyk die verskil. Bo het hulle geen hijab aan nie. Dit is nou outside the UN offices in Erbil, the capital of Iraq's autonomous Kurdistan. Maar onder protesteer hulle daar in Iran's capital Teheran. Daar is hulle 'n bietjie versigtiger. Hulle dra nog 'n vorm van 'n hijab, die hele gesig wys, die hare is toe daar. Ja, soos hier kom 'n ding. Ons hou maar dop. Maar interessant, net, dit is waar godsdiens on-Koran dinge probeer afdwing en 'n valse tradisie inbou daar. En dis ook wanneer die staat en die kerk saamsmelt. Dit is die gevaarlike ding. 'n ekstremistiese regering met 'n ekstremistische siening van die Koran wat weer uitoefen. Nou is daar opstand. Agter kykers, ons tydjie is weer klaar hier. So ons sê baie dankie dat saam met u kon hier die dinge bespreek en na wêreldgebeure kyk en na die dinge van Daniël se beeld en Europa en al die dinge wat daar gebeur in die eindtyd. Mag die Here u seën. Totsiens. En ek wil graag ook voorstel dat mense gaan kyk na Ernie Rex se reeks. Gee my die Bybel, nie die Bybel. Hy het 'n baie goeie verduideliking van hierdie hele Daniël beeld. Hy het 'n baie mooi uitleg en hy het 'n hele reeks gemaak daarvan. Ja. Ek dink ons kan miskien net die naam op die skerm sit en in die beskrywing van die video sit vir mense wat wil gaan kyk. Is mos gee my die Bybel, is dit nie? Of is daar ander reeks ook wat hy het? Hy het ander reekse ook, maar spesifiek die reeks gee my die Bybel, net die Bybel. Gaan hy in elke liewe profesie gaan hy stap vir stap deur, hy werk daardeur, hy werk vir al die profesieë tot en met die wederkoms. Ja, en daardie DVD's kan jy bestel hier by Homebase en dit kry. Regtig baie goed om na te kyk. Totsiens, ons van die beste. Lekker week. Bye.